Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Op Maandag 29 September lees ek vir ons uit Kolossense 1 vanaf vers 15 tot 16. Ons tema is Skepper van die hemel en die aarde. Die Seun is die beeld van God wat self nie gesien kan word nie. Die Seun is die eerste, verhewe bo die hele skepping. God het deur hom alles geskep wat in die hemel en op die aarde is. Alles wat gesien kan word en alles wat nie gesien kan word nie. Ook die engele om sy troon en al die geestelike magte. Wanneer ons hardop ons geloof in die kerk bely, begin ons gewoonlik met die volgende sin, wat ons almal baie goed ken. Ek glo in God, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ons teksgedeelte wat ons gelees het, vat dan hierdie belydenis nog verder om God se mag en beheer uit te brei na alles wat ons sien, dit wat ons nie kan sien nie, die engele in die hemel en dan ook al die geestelike magte wat onsigbaar is en op maniere in ons inwerk. Dink vir 'n oomblik, wat is die implikasie van so geloof in die midde van die chaos waarin ons lewe en waarin ons wêreld onsself bevind? As ek aan chaos dink, dan dink ek aan vrees, want dis wat dit in ons wakker maak. En op sy beurt maak hierdie vrese weer ander negatiewe gedagtes en vrese en reaksies in ons los. En dan waag mense met voorspellings waarvan nog net meer vrese dit vrese laat uitstyg. Die geloof wat die Here in ons wil wakker maak, wek nie in ons hierdie vrees nie, maar liefde. In 1 Johannes 4 vers 17 lees ons die volgende: Hierin het die liefde van God sy volkome doel in ons bereik. En dan hoe? Ons het niks te vrees nie, ook nie vir die oordeelsdag nie, ook nie vir die chaos nie, want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde, net soos Jesus. En dan hierdie mooi gedeelte, want wat daar liefde is, is daar geen vrees nie. Maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf. En wie nog vrees, het nie volmaak lief nie. As ons dan werklik glo dat God die skepper van die hemel en aarde ook van ons toekoms in beheer het en van ons hede in beheer is, dan sal ons God ook vir ons lewens vertrou. En dat hy ons roep en dat hy ons inspireer. En dat ons ons nie sal laat beheer deur vrees en voorspellings nie, maar eerder prakties deur die omgee wat hy in hierdie dag in ons harte wil losmaak. Want waar daar liefde is, is daar geen vrees nie. Jy sou vandag kon praat oor die chaos in ons wêreld en dit waaroor jy bang is. En hoe ons mense daarachter kan stuit. Of ons sou eerder vandag kon praat oor God se omgee wat in ons kom losmaak en waartoe hy ons roep. Kom ons bid saam. Here Jesus, U is die beeld van die onsigbare God, die eerste en die hoogste bo die skepping. Deur U is alles gemaak in die hemel en op aarde, sigbaar en onsigbaar. En alles bestaan deur U en vir U, en alles kom na ons toe, deur die liefde wat U aan ons bewys. Here, wanneer ons harte oorkom word deur vrees, help ons om te onthou dat U die Skepper en Koning is. Dat U lig gebring het in die duisternis. Dat U ons bevry het uit die greep van vrees. En laat ons rus in U teenwoordigheid, want U volmaakte liefde verdryf in ons vrees. Leer ons om uit liefde te leef, om mekaar met sagmoedigheid te dra en te verdra, en om met hoop na ons toekoms te kyk. Mag ons altyd onthou dat U groter as ons vrees is, en dat U liefde die laaste woord het. Amen.